So ek gaan vir julle gou nog 'n resep wys vir hongertieners wat jy nou die huis uit eet en as jy 'n besige skedule het en nie baie tyd het om kos maak nie. Hierdie is een van my gunstelinge vir die winter en ek gebruik my trusty elektriese drukpot. Ek gooi in, loop weg, vergeet daarvan en 'n amazing maaltyd. So hierdie spesifieke een gebruik ek die beef potjie kos van Checkers. In my geval gebruik ek 2 kg, want my kinders gaan dit opeet. My groente kan jy basies enigiets gebruik. In my geval gebruik van 'n potjie kos medley, is ook van Checkers, en dan het ek sommer net 'n gewone broccoli. So ek gaan begin deur my vleis 'n bietjie bruin te braai. Dit maak tog 'n groot verskil. Vir my sous, ek gebruik die country beef stew van Knorr en dan gebruik ek die tamatie bredie. As jy op 'n budget is, gewone bruin eiersop. Twee pakkies bruin eiersop, altyd eers die droë bestanddele. Die rede daarvoor is dat jy hom kan glad meng sonder dat hy klonte maak. Okay, so ek gaan sommer die hele blik tamatie, dis blink en dit vloeistof hier gooi. Dit is nie nodig vir ongelooflik baie vloeistof nie. Mense is geneig om te dink jy het baie vloeistof nodig in 'n drukpot, dit is nie so nie. Wat dan? Hy vir my is omtrent 'n halwe koppie. Ek is baie lief vir my Worcestershire, so ek gooi hom omtrent 2 eetlepels. Dan balsamic vinegar. So eetlepel. Voel vir om te proe. Ek proe aan die sous. Ek love ook my knoffel, so ek dink, want hier is genoeg in die ding wat ek wou hê nie. Maar hier lyk my so 2 eetlepels min of meer. Die cayenne oordoen ek nie. Ek gooi hom so drie knippies omtrent. Dan 'n tikseltjie heuning. Dit kan dan wees so teelepel. Oh, hallo. Ek het nou 'n beef sommer 'n bietjie room. Dat is dit. Altyd lekker as die kindertjies inspring en help, né? Jy waag het gas, né? Ja. Right, nou lekker sout. Sout is maar na smaak nie. Almal is lief vir baie sout nie. Ek het bitter min water nou hierby, 'n derde van 'n koppie. En nog meer. So as my vleis nou lekker mooi bruin gebraai is, soos dit is, sit ek die satay af. Ja, ek sit my vleis by, sit ek my enige groente van bruin, my sous. Net so bo oor. Hy lyk te dik, maar glo my, hy's fyn. Onthou, die vleis het ook nog vog wat gaan uitkook. So hy gaan aansienlik dunner wees, actually. Sit ek hom op high vir 'n uur en dit is dit, dan loop ek weg. En as hy klaar is, dan het ons 'n amazing ete. Hoe awesome is dit? Julle nie, ek love dit ook, dit is amazing. Kom jy uit as die dag en ek is nou heel al besig.